Hierdie is awkward. Tussen kots en modder en beskuit. Wat sal jy vat as jou huis afbrand? Sy het letterlik 5 bottels bubbly gaan drink. Hier is jou flitsse vir hierdie week. 'n Vrou wat onlangs die lotto gewen het, het seker gemaak dat mense nie hulle hande op haar geld kry nie. Veral nie die huis wat na haar oorlede man omgesien het nie. Sy het letterlik 5 bottels bubbly gaan drink en toe badkamer toe gegaan. Nie om te kots nie, maar om die geld af te spoel by die toilet. 333 000 pond, gone. Omdat sy net wil seker maak niemand kry hulle hande op haar geld nie. Ons almal is al die vraag gevra, wat sal jy vat as jou huis afbrand? Wel, dit het regtig gebeur met 'n man in Engeland, 50 000 rand se skade aan sy huis en toe hy uithardloop, besef hy sy Xbox is daar en toe hardloop hy terug om die Xbox te vat, jy weet, want dit is so belangrik om jou gaming console te hê as jou TV afgebrand het. Die rookskade wat hy ingeasem het, is natuurlik geen probleem vir hom gewees nie. Hy het nie daaraan gedink nie. Xbox all the way. Xbox. En laastens, in die warm somer is 'n groot waterlemoen die regte ding om jou bietjie af te koel indien jy nie 'n swembad het nie en dis nog steeds lekker om te eet. Maar wat gebeur as jy 'n waterlemoen opblaas? Dis wat mense gedoen het op YouTube. Hulle het 'n kamera gevat wat 25 000 frames per sekonde neem en hierdie is die eindresultaat. 'n Japanese manufacturer het onlangs 'n bra ontwerp wat net loskom indien jy verlief is. Met ander woorde, as daar geen liefde gevoel word nie, kan jy nie daai bra losklip nie. Die True Love Tester is daar gestel sodat indien daar geen gevoel van liefde in die vrou se liggaam gemeet kan word nie, dan is hy toe. Hy is toe soos 'n kleios. Jy weet wat se deel daarvan. So imagine gou hierdie. Jy gaan was jou kar want hy's vuil en dis tyd om hom skoon te kry, maar jy doen dit by een van daai plekke waar jy die eie housepyp vat en jy spuit hom af. En as jy uitry, dan beskuit 'n duif dit. En nie wat se duif nie, 'n human-sized duif, want dis iemand wat dink hy's snaaks en hy voel 'n prank op jou en dan is jou hele kar vol iets wat lyk soos 'n mengsel tussen kots en modder en beskuit. Maar nie die soort beskuit wat jy eet nie, nie ouma se rusks nie. Check net die video. 'n Company in California het nou 'n toestel ontwerp waar jy jou eie drome kan beheer. Dit beteken jy sit dit op en jy besluit wat gebeur. You get it? Wil jy droom? Is jou droom? Jy beheer dit? When you're dreaming, the Aurora plays audiovisual cues to help you recognize that you're in a dream. These cues are designed to be subtle enough that they find their way into your dream without actually waking you up. And usually when this happens and you become aware of the safety of the world that you're in, you can do anything you want. Nou, hulle gaan eers in Junie die eerste toestel vrylaat, maar hier by MK Flits het ons dit op die swartmark gekry en ons het dit gaan uittoets. So kom ons toets die ding. Shit. Daar was 'n droom wat ek wou nie, Onthou om jou kaartjie te koop vir die MK Awards tot gebeur die 15de Februarie en jy kan ook Staatstheater toe kom in Pretoria en die show kom kyk. Andersins, indien jy nie in Pretoria is of naby is nie, kan jy dit stream. Al die details op mktv.co.za. Comment, like, share, neem 'n screenshot as jy wil. Ek meen, wie wil nie hierdie gesig op hulle background hê nie. En laat weet ons wat jy dink van MK Flits. Al die details is hier onder, maar tot en met dan, jy weet wat gebeur, ons sien jou by die bar.